is die zout, jouw pomp is die lucht, die droogt van Godse liefde. Wat dartigen is, geleid weer die geest, jouw pomp om alleen, wees wat er wat eeuwig is. Heere God, as ons U woord betree, mag dit U wees wat spreek en nie ek nie. Mag dit U wees wat in ons werk en nie ons nie. Mag ons duidelik onderskei tussen U werke en ook die van ons eie. Mag ons duidelik onderskei tussen U wil, Heere, en ook die wil van my en my eie self en my eie ek. Dankie, Heere. Amen. Vanoggend se tema is, miskien is ek regtig verslaaf. Nou, ek wil net begin en sê, Dominee Dion, ek tog, hy kom die 2 januari terug, hy kom na die 18 januari terug, so ek het 7 preek het ek uitgewerk, maar is onbybels, want na 6 moet jy rus. So die 7e prediker is die dalk, is iemand anders dalk. As jylle moeg is vir my, dan excuus, vergewe my. Ek gaan so in hierdie paar weke, gaan ek vooral focus 'n bietjie op die boek Johannes, en wat in Johannes gesê word, en die gedagtes van Johannes rondom Kersfees en ag sommer die gedagte wat Johannes na vore wil bring vanuit die boek uit. Nou vanoggend se tema is, miskien is ek regtig verslaaf of miskien is ek verslaaf. Ek wil nie raak aan spesifieke verslawings nie, ek wil begin met die gedagte van, ek dink ons verwar vryheid en verslawing. Ek dink ons verwar die twee. Want baie keer dan doen ons die een, maar ons is eintlik die ander een. Dink mooi daaroor, as 'n matriekseun, wat hulle het nou hulle vraestelle geskryf, as hulle hulle penne neersit, dan is dit mos daai enorme vryheid. En dan wat doen hulle met daai vryheid? Hulle gaan drink so 'n bietjie. Net om dalk nooit weer die borrel neer te sit. En hoeveel keer van ons gebeur dit met ons ook? Ons wil hierdie vryheid beleef. Ons wil gaan kuier, ons wil gaan partytjie hou en ons wil vry wees, maar ons eindig op verslaaf, dat ons nie meer kan daar sonder nie. En dis nie net met drank so nie, dis met 'n klomp goed so. Drank is nou maar een voorbeeld, ek bedoel, ek geniet ook 'n drankie nou en dan, maar drank kan maklik wees, dat jy verslaaf raak, en dat jy nie meer daar sonder nie, maar jy dink dit is jou vryheid, maar dis eindelijk jou verslawing. Daar is soveel ander voorbeelde, ons kan geld vat as 'n voorbeeld. Hoeveel van ons wil werk vir finansiële vryheid? Want ons hoor mos die term, finansiële vryheid. Net om eintlik verslaaf te wees aan mammon. Net om eintlik jouself simpel te werk vir geld. Want ons wil finansieel vry wees, maar ons is eintlik verslaaf. In hierdie patroon sien ek by spreekkamer, ek sien dit by mense, ek sien dit in my eie lewe. Sien ek dit, hoe ons vryheid soek, maar verslaaf bly. Hoeveel keer as jy in 'n huwelik is, of as jy mense sien in 'n huwelik, en hulle sê, dominee, ons gaan nou skei, ons gaan nou, en dan kom hulle op daai punt, wat hulle sê, ek gaan nou vry wees, jy weet, hierdie vrou het my, sy het my daarom nou, as iets behandel, ek gaan nou vry wees, en dan wat doen hulle die oomblik, as hulle skei, meeste mense, ek sê nie allemaal meeste, hulle spring van een verhouding, na die volgende, hulle spring van een, oppervlakkige verhouding, en mens kan seker sê, seksuele verhouding, na die ander. Want hulle wil vry wees van die huwelik waar hulle was, net om verslaaf te wees aan 'n klomp ander huwelike. En ek kan soveel voorbeelde in ons lewe uithaal, waar ons vryheid verwar met verslawing. Ons kan byvoorbeeld die fone vat, en die gedagte van sosiale media en wat daar aangaan is, ons wil hierdie vryheid, ons wil hierdie beeld gee van ek is vry, maar terselfde tyd is ek verslaaf. Van daai een foto wat ek opsit, het ek 10.000 van geneem, en ek het 10.000 van verander. En later raak het 'n eetversteuring, en het raak het dit, en het raak het dit, want my beeld daar buite net okay wees. Ek dink baie keer ons dink, verslawing is net daai ou, wat daar onder in die dorp bly, wat dwelms gebruik, is net hy. Hy is verslaaf. Hy, daai ou, is sleg. Ek, dalk
is 95% van die mensdom verslaaf. Want ons verwar hierdie vryheid met verslawing. Ons wil eintlik almal vry wees. Ons wil daai gevoel hê van los wees en ag ek worry nie, ek is nie bekommerd oor môre nie, ek is vry. Maar in dieselfde opsig raak ons verslaaf. Nou in Johannes 2 skryf hulle oor Jesus. Johannes 2 vers 23 skryf hy, terwyl Jesus vir die verviering van Paasfees in Jerusalem was, het daar baie mense tot geloof in hom gekom, toe hulle die wonderteken sien wat hy doen. Maar hy het nie hom op hulle verlaat nie, omdat hy geweet het hoe hulle allemaal is. Hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van die mens vertel nie, want hy self weet hoe mense is. Johannes se gedagte is, God het gekom om mens te word, om mense te kom ontmoet waar hulle is. So in hierdie warboel van vryheid en verslawing, waar ons eintlik dink ons is vry, maar ons is eintlik maar tot 'n groot mate verslaaf. Ons is almal seker tot 'n groot mate verslaaf van iets, omdat ons vry wil wees. In daai hele soeke, daai hele deur mekaar stryd, kom Jesus en ontmoet mense. En dan sê hy, maar niemand hoef hom te vertel van verslawing en van mense nie, want hy weet en hy ken die mens. Ongelooflike liefde, vat dit as 'n gesin waarvan die kind 'n dwelmverslaafde is en alles die heeltyd weggooi en weg en steel en kom die pa na die kind toe en hy sê, my kind, ek ontmoet jou waar jy is, ek verwerp jou nie waar jy is nie. Met verslawing moet jy weet, Jesus kom ontmoet jou. Jy hoef nie op 'n plek te wees voor hy jou ontmoet nie, hy kom ontmoet jou daar waar jy is. En verslawing het altyd 'n wortel, soos ek het al baie keer hierdie goed ook agtergekom. As mens verslaaf is aan drank, dan is drank die simptoom, maar daar's altyd 'n wortel dieper. Meeste van die tyd met drank dink ek dis depressie, want wat depressie doen is jou dopamien vlakke val en dan drink jy en dan spike jy hom en dan as jy hom spike dan die drank dehydreer basies jou brein en dis hoekom jy mos maar babbelas het. So hy val verder as wat hy was gister, jou serotonien en jou dopamien vlakke. En dan wat dan gebeur is, dan wil jy weer daai high hê, so jy drink weer en weer en weer en weer. En dan wil jy op daai plek wees. Maar God kom ontmoet jou daar, maar ook daar. God kom ontmoet jou daar waar jy is, soos wat jy is. Verwar tussen verslawing en vryheid. Dis die eerste ding. Die tweede ding is, Johannes sentraliseer die idee of gebruik die idee dat God mens geword het, baie sterker as die ander evangelies. So in Matteus, Markus en Lukas praat hy later van die tempel wat gereinig word, né? In Matteus, Markus, Lukas sê hy vertel Jesus se hele verhaal en dan heel aan die einde van Jesus se verhaal dan sê hy, toe kom Jesus in en toe het hy die tempel gereinig en toe is hy gekruisig. Maar in Johannes sit hy die tempelreiniging heel eerste. Dis die water wat wyn word, die tempelreiniging en dan hierdie gedeelte van Jesus ken die mens. Johannes sê, dit gaan baie sterk oor die tempel wat gereinig word en Jesus wat die nuwe tempel word. Dan is dit verder as dit wat Johannes dit vat. Hy sê, hy kom reinig nie net die tempel en maak die tempel skoon nie. Hy kom wys ons hoe die tempel moet lyk. En dan wat se voorbeeld gee hy? Sê die tempel is nie 'n gebou nie, die tempel is jou liggaam. Dis ons. Dis ons is die tempel van God. En dan skryf hy so mooi, ek lees 'n boek oor van N.T. Wright en hy skryf mooi oor hoe dit sou wees as elkeen regtig 'n tempel van God sou wees. Kan jy dink hoe baie sou jy God ontmoet? Want in elke persoon wat jy ontmoet, ontmoet jy God. Elke persoon wat jy teekom, ontmoet jy God, want sy liggaam is 'n tempel van God. En nou mense kan baie keer jou vasloop met die idee van tempel van God en rein wees en ons is ook maar net mens. Maar in die tempel van God is daar nie plek vir verslawing. En dit is wat Johannes kom sê in Johannes 2, is hy kom in en hy maak die tempel skoon van die mense wat besig is om handel te dryf. En dan die teks gedeelte wat ek op vandag wil fokus is Johannes 8 vers 31.
Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Hulle het hom geantwoord, ons is nog steeds, of ons is die nageslag van Abraham en was nog nooit iemand se slawe nie. Hoe kan jy sê julle sal vry word? Jesus sê vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen is 'n slaaf van sonde. 'N slaaf bly nie vir altyd by die huisgesin nie. 'N seun bly vir altyd. Eers as die seun julle vry maak, sal julle waarlik vry wees. En dan Johannes praat baie oor die gedagte dat Jesus nou die nuwe tempel is, hy kom reinig dit en dan eventueel kom hy en hy verlos dit. So, die eerste ding is, God kom ontmoet jou waar jy is, in jou verslawing, in jou soeke na vryheid, maar jou verwarring tussen verslawing en vryheid. En die tweede ding is, as hy kom om die tempel te reinig, kom hy. Jesus kom as die waarheid. Hy kom nie as 'n leuen nie. Hy kom as die waarheid. En die grootste ding van verslawing is mense wil die waarheid vermy. Een boek skryf die ou, ons lewe eintlik in 'n sagte generasie waar ons die waarheid half bietjie wil vermy. Ons wil nie noodwendig na die waarheid toe gaan nie. Maar dis nodig dat ons die waarheid ken en erken. En ek sê nie met dit, ons moet na almal toe gaan en sê, hey, daai dominee sê, jy het 'n probleem nie. Ek sê nie, dis wat ons moet doen. Ek sê, ons moet op 'n groot mate, of tot 'n groot mate begin besef, dat ons verslaaf is aan dit waarin ons verslaaf is. En die Here ken jou hart, die Here weet wat in jou hart is. Maar Jesus kom en hy ontmoet jou, en hy gee vir die waarheid. En wat is die waarheid? Die waarheid is, jy sal vry word. En dan haal hy eintlik, hierdie gedeelte is nou maar eintlik 'n terugspel, op Israel wat uit Egipte uittrek, nê. En Israel het hierdie selfe verwarring tussen vryheid en verslawing, want Israel behoort aan die farao, hulle slawe. Dan trek hulle woestyn toe, dan is hulle eerste klag, nee, ons wil eerder in Egipte wees, want daar kon ons vis eet, maar ons was nog steeds slawe. Dan kom hulle tot by die beloofde land, dan bid hulle tot afgode vir reën. Hulle is verslaaf sodat daar reën kan wees sodat hulle kan oorleef. En in die hele storie sê God, maar ek is God, ek voorsien. So verslawing en vryheid is nie 'n nuwe ding nie. Dis nie 'n 20 eeu of 21ste eeu of 22ste eeu ding nie. Dis nie 'n moderne ding waarmee tieners en jong mense en mans en vrouens sukkel nie. Dis 'n ding waarmee ons sukkel van die begin van die mensdom af, van die begin van die skepping af. Kom ons vat nou maar net die probleem met vrouens. Dawid het eintlik maar 'n probleem met vrouens, dis hoekom hy mos Uria en dan kry vir Salomo, en wat gebeur met Salomo? Hy het ook 'n probleem met vrouens, die twee, en dis nie nuwe probleme nie, dis probleme wat die Bybel aanspreek, en Jesus kom na hierdie mense toe, en na ons toe, en hy sê, ek wil vir jou die waarheid gee. Wat is die waarheid? Die waarheid is, jy moet begin onderskei tussen wat jy sien as vry, en wat jy sien as verslaaf. Drank maak jou nie vry nie. Dwelms maak jou nie vry nie. Losbandige huwelike maak jou nie vry nie. Al hierdie goed maak jou nie vry nie. Christus maak jou vry. En dis die waarheid wat mense moet hoor en dis die waarheid wat mense moet besef is dat dis daai verslawing gaan jou nêrens bring nie, daai verslawing gaan jou net afbreek. En dis nogal wat hulle hier vir Jesus sê. Hulle sê vir hom, hy sê, as julle aan my woorde getrou is, is julle waarlik my disippels en sal julle die waarheid ken. En dan antwoord hulle hom, hulle sê, maar ons is eintlik moslima, ons is eintlik gered, ons is eintlik christene. Wat bedoel jy, ons is eintlik verslaaf? Ons is eintlik moslima kinders van die Here. Hoe verstaan kinders van die Here, is ons nie eintlik verslaaf nie? Dan sê Jesus, maar as jy my werklik ken, sal jy vry wees en sal jy vry word. En in hierdie stuk sê hy, elkeen wat sonde doen is 'n slaaf van sonde. En 'n slaaf bly nie vir altyd in die huisgesin nie. Nou, jy kan sê verslawing en vryheid, maar jy kan ook sê slavernij en vryheid. Want as jy verslaaf is, dan in die woord verslaaf staan die woordjie slaaf. En slaaf sê, wat sê slaaf? Slaaf sê, ek het 'n ander baas. En ek het 'n ander baas as die Here. Dis wat slaaf sê. Slaaf sê, ek dien 'n ander baas as die Here. En God kom en hy sê,
maar ik wil je vrij maken en ik wil je moet vrij wees. Ik wil je moet verstaan wat vrijheid is en waar vrijheid gaan. En dan wil ik vanochtend preken en sê, maar wat betekent hier die vrijheid? Hier die vrijheid betekent vrienden en mensen en broers en zusters. Het betekent eenvoud. Die wereld wil niet hê, je moet eenvoudig leef nie. Christus wil hê, je moet eenvoudig leef. Die wereld wil vir jou sê, je moet meer hê. Christus sê, als je meer wil hê, moet je minder hê. Die wereld sê, je moet rijk wees. Christus sê, as jy wil rijk wees, gaan en verkoop alles. Christus kom verkondige vrijheid wat sê, lewe eenvoudig. Moenie meer nie. En ons allemaal vol aan, ek val ook aan, ek koop ook een nieuwe bakkie, net om uit te vinden, daar kom drie nieuwe soorte bakkies van diezelfde bakkie uit in diezelfde jaar, wat ek nie eens geweet het nie. En al skielik is my nieuwe bakkie nou oud, en nou wat nou? Dan kan mense onmiddellik sê, ach nee man, ek moet die ding verkoop, want ek bedoel, nou. Nee. Ek moet leef met wat ek het, en ek moet besef, dis genoeg. En in kersttijd, nee, kersttijd is die perfecte tijd, om te besef dat dit wie jy is, en dit wat jy het, is genoeg. Jy het nie die verslaving nodig, om vry te wees oor kersttijd nie. Want Christus het gekom, ons het gesing, na Bethlehem. En Bethlehem beteken letterlik die huis van brood. Dis die brood wat lewe gee. Hy kom na ons toe, hy kom gee vir ons die brood wat lewe gee. Christus kom ontmoet jou as 1, 2. Christus kom spreek jou vry. Hy bring die waarheid. En die waarheid is, jy het nie al daai goed nodig om vry te wees wat jy het in jou lewe nie. Jy het dit nie nodig nie. Jy het nie al daai finansiële goed altyd nodig om vry te wees. Inteendeel, hoe meer finansiële goed jy het, hoe meer moeilikheid het jy. Ek sien dit met mense wat sê nou maar baie eiendomme het. Want nou worry jy nie net oor een huis wat lek nie, jy worry nou oor 8 huise se dakke wat lek. En dit gebeur, en dis normaal, maar dis fyn as jy so baie eiendomme het en. Ek praat van die gesindheid van eenvoudig lewe. Ek praat nie van besittings en. Ek praat van die gesindheid van om te besef dat dit wat ek is en dit wat ek het is genoeg. Want Christus het gekom en vir my kom sterf soos wat ek is, waar ek is en wat ek het. Ek hoef nie meer te hê. Dan is die grootste kersgeskenk in hierdie tyd, is die feit dat Christus gekom het. Dalk soek ons allemaal daai persentjie onder die boom hierdie kersfees. Ons soek daai oplossing. Ons soek daai ding dat Vader Kersfees moet net vir ons ietsie bring wat ons kan beter maak. En die antwoord was, nie daai geskenk nie. Die antwoord het gekom in 'n stal in Bethlehem. Vir my en vir jou. En vanoggend wil ek vir jou bid, vir elke persoon bid. Ek wil ook, vens eintlik hier was tot mense hier wat dit moes hoor. Maar ek wil hê, ons moet ons oë toemaak, en ek wil hê, as jy wil hê, ek moet vir jou bid vanoggend, kan jy net jou hand opsteek. Maar ek wil hê, jy moet allemaal jylle oë toemaak. En as jy die behoefte hê, dat ek vanoggend vir jou moet bid, kan jy net jou hand so'n bietjie opsteek. En jy kan dat sak, die Here sien jou raak. Die Here sien elkeen van julle raak. Heere God, hier is mense wat nodig het om hierdie boodskap te hoor vanoggend. Hier is soveel mense hier buiten wat nodig het om het te hoor. Ek het nie eens geraak aan een van die grootste verslawings nie, maar een van die grootste verslawings in ons lewe is ons verlede. Ek kan nie losmaak van wie ek was en wat ek gedoen het nie. Heere, ek wil bid vir elke persoon wat vanoggend sy hand opsteek, wil ek bid vir die wat nie sy hand opgesteek het nie. Voor bid vir die wat die boodskap moet hoor en wat moet weet, Here. Ek is vry, omdat U my kom vry maak het. Here, Johannes kom leer vir ons, dat U ons kom ontmoet waar ons is, en dat U vir ons die waarheid kom gee het. En die waarheid is, ek kan wees wie ek is, ek het nie ander goed nodig nie. Ek het nie meer nodig nie, ek het nie ander goed nodig nie, ek het nie groot geskenke onder die boom nodig nie, ek het nie 'n Kersvader nodig, om hierdie feesttyd gelukkig te wees nie. Ek het nie nodig om iets niets te hê of iets beter te hê nie. U het gekom om vir my die geskenk te gee van die lewe.
Seën elke persoon wat verslaaf is. Seën elke persoon wat 'n verslawing het. Mag die waarheid by hulle uitkom. Mag ons die waarheid met mekaar praat en sê, ek is 'n slaaf tot 'n ander baas en ek wil wegtrek van my slaaf af. Soos Israel moes wegtrek uit Egipte uit. Mag ons dit besef en mag ons besef, Here, dat U ons vry maak. In Jesus se naam. Amen. Julle kan net so bly sit, sing ons saam. Ek wil net so een of twee wenke gee. As jy iemand ken wat verslaaf is of deur 'n verslawende proses gaan of so, dis nou nie universeel vir almal nie, maar wat ek al gevind het in my lewe is, moet nooit mense shame nie. So moenie op sosiale media iets sit of in 'n gesprek met 'n groep mense iemand shame en sê ja, jy het 'n probleem of so. Jy moet nooit iemand so shame nie. Hê 'n koffiegesprek met iemand. Vra, luister, wees daar, wees betrokke en besef dat daar hulp is. Daar's 'n klomp mense wat bereid is om te help. Ek sien klomp mense, daar's ander predikante, daar's pastore, hoe sê ander dominee na die dag, hy sê toe by die skool praat, hy sê vir hulle gaan na jou rabbi, jou priester, jou profeet toe, gaan na daai ou toe, daai wat jy vertrou en gaan praat met hom. Daar is dokters, sielkundiges, kom by iemand uit. Die belangrikste is dat mens by die waarheid uitkom, maar daai moet nooit 'n shaming proses wees waar ek iemand verneder nie. Dit moet 'n proses wees waar ek en die persoon saam die waarheid vind. En as ons die waarheid vind, dan moet ons dit erken. En as ons dit erken, dan weet ons Christus het jou kom vrymaak. Hy het nie daai sonde of daai verslawing kom straf nie. Ons kan vry wees. En dan vanuit daai gesprek uit kan mens verwys na enige plek toe of enige instansie toe. Ons het instansie, of ek vertrou die instansie in Johannesburg, Stabilis. Hulle werk hoofsaaklik met verslawing, enige fisieke verslawing en enige verslawing. Maar het is makkelijk om te preek en moet vry wees, maar het is nie altyd so makkelijk om vry te word nie. Maar vry word is jou keuse. Het is nie my keuse nie. Vry word is jou keuse vanoggend. En jy moet weet, jy kan vry wees, want Christus het vir jou kom sterf en jou kom vry maak.